Ek lees voor 'n gedig met die naam van Nonsens, soos geskryf deur Deurlig. Nonsens. Moenie die meeuwe pla nie. Nonsens. Gaan lê nou stil, man. Nonsens was die naam van 'n hond. Soms het Nonsens sy naam behoorlik uitgeleef. Vele male moes hy maar gedwee, druipstert vlug, want Nonsens was 'n Jack Russell brakkie. Die hart van 'n leeu gebêre in 'n piepklein lyfie. Hy het my dikwels verras met sy beskermingsdrang. Mense sê altoos, blaffende honde byt nie, maar hulle het nooit vir Nonsens geken nie. As dit volgens hom moes gebeur, kon hy geniepsig wees. Nonsens is ook al lank al gebêre onder die sand, daar waar ons die Kaapse kobra gesien het, reg langs die see by Chap se verlate strand. Maar sy nonsens, herinneringe, het nog lank nie heeltemal gaan lê nie. Dit staan op soos die wind in my gedagtes en drome. Geskryf deur Deurlig vir Nonsens, gelees deur Makre.